Ek praat nou die afgelope 2 dae oor veranderings in ons lewe, veral emosioneel in hoe ons dink, wat ons doen en wat 'n impak op ons lewe, op ons loopbaan, ons gesondheid en alles het. En ek veralgemeen nou seker, maar jy weet dat min van die jong mense vat hierdie tipe goed ernstig op. Hulle is, die wêreld is in hulle voete. Hulle bou 'n loopbaan en wil net sukses hê en hulle wil net wys wie hulle is en jy sê ek is die nek van die plek en hulle wil heeltyd in kompetisie bly met die ander. En daar's niks fout daarmee nie. Maar ongelukkig is daar nie altyd balans nie. En dis hoekom pelle sal baie keer 'n ou in 'n groepsdruk saamsleep en baie keer weet jy is verkeerd, maar gaan saam, want ek wil net nie my vriende verloor nie. En weet jy wat? Ek wil vir jou vandag sê, dis die moeite werd om 'n keuse te maak en sê, waarheen is ek op pad? Wat wil ek doen? Ongeag van my maat. Ek sal nie afskryf, ek sal vriendelik bly, maar ek het 'n droom, ek het 'n visie en ek gaan gedissiplineerd daarvoor.